Voordat ons saam bid, laat ons eers na God se woord luister. Klaagliedere 3 vers 22 tot 23 sê: Dit is die goedertierenhede van die Here dat ons nie vernietig is nie, want sy barmhartighede het geen einde nie. Hulle is elke môre nuut. U trou is groot. Hierdie woorde herinner ons aan God se onwankelbare liefde en sy getroue teenwoordigheid. Wanneer die lewe te swaar voel, wanneer beproewings eindeloos lyk en wanneer gister se laste nog swaar op ons harte rus, roep God ons terug na hierdie waarheid. Ons word nie deur ons eie krag gedra nie, maar deur sy genade. As dit nie vir die liefde en ontferming van ons hemelse Vader was nie, sou ons maklik deur hartseer, moegheid en wanhoop oorweldig kon word. Maar God laat ons nie alleen nie. Hy hou ons vas. Hy lig ons op en hy gee ons nuwe krag. Dink aan God se genade soos die sonsopkoms. Getrou, standvastig en vol hoop. Elke nuwe dag is 'n nuwe geleentheid om weer te begin deur Jesus Christus. Is ons nie net vergewe nie. Ons is ook vrygemaak. Ons is nie vergeet nie. Ons is nie agtergelaat nie. God dra ons vorentoe deur sy genade. Wanneer ek oor God se genade dink, voel ek veilig, soos 'n klein kind wat rustig kan rus, omdat hy weet dat sy ouer oor hom waak. Ek vind vrede daarin om te weet dat God se oë my nooit verlaat. So vandag, terwyl jy wakker word met nuwe lig en vars asem, ontvang hierdie dag as 'n geskenk. Laat gaan wat gister gebeur het. Laat gaan die spyt, die teleurstelling en die laste wat jy nie meer hoef te dra nie. Gryp die hoop aan wat vandag bring. God gee nie net een kans nie. Hy ontmoet ons weer en weer en weer. Met hierdie sekerheid, kom ons lig nou ons harte op na die een wie se genade geen einde het nie. Kom ons bid saam. Dierbare Here, my genadige en getroue Vader, ek kom vanoggend voor U met 'n hart vol dankbaarheid. U goedheid, Here, is groter as wat ek kan verstaan. Ek verhef U naam met eerbied en met liefde, want U alleen is waardig om geprys te word. Ek sien U teenwoordigheid in die stil oomblikke van elke dag, in die lig van 'n nuwe môre, in die asem wat my longe vul en in vrede wat my hart stil maak. U is naby, selfs wanneer ek U nie altyd sien nie. En wanneer ek U hand in my lewe raak sien, vul dit my hart met verwondering. Elke nuwe môre voel soos 'n uitnodiging om weer in U genade te leef. Die lewe is 'n geskenk. Dankie, Vader, dat ek weer wakker geword het. Dankie vir nog 'n dag om asem te haal, om te groei en om weer te begin. Die probleme van gister het nie die reg om vandag te bepaal nie, want U genade praat harder. U woord sê dat U barmhartigheid elke môre nuut is en ek hou vas aan daardie belofte. U, Here, is die bron van alles wat goed en suiwer is in my lewe. Elke glimlag wat ek met geliefdes deel, elke rustige oomblik in die natuur en elke bietjie krag wat U my gee wanneer ek moeg is 'n geskenk van U. U is teenwoordig in elke detail. Niks is vir U verniet nie. Selfs my swakste oomblikke kan getuienisse word van U krag wat my deurdra. Selfs wanneer ek onwaardig voel, hou U aan om my lief te hê. U liefde is nie afhanklik van my prestasie of my verdienste nie. U het my lief omdat dit is wie U is. En hierdie waarheid gee my veiligheid. Here, Ek maak die gebed van die psalmis my eie. Laat my in die môre u goedertierenheid hoor, want ek vertrou op u. Psalm 143 vers 8. Maak my hart stil, sodat ek u kan hoor. Help my om die geraas en die afleidings van die wêreld uit te sluit. Leer my om elke dag te begin, nie met vrees, stres of gejaag nie, maar met vertroue, met oorgawe, met vrede. Laat my hart op u rus. Laat ek u vertrou wanneer ek nie weet wat voor lê nie. Wys my, Here, hoe om vandag te leef op 'n manier wat u hart weerspieël. Ek wil nie net goeie keuses maak nie. Ek wil keuses maak wat u eer. Keuses wat wys dat ek u genade ken en u liefde ontvang het. Mag my dag nie so vol wees dat ek die dinge wat werklik saak maak, misloop. Lei my na mense wat bemoediging nodig het. Help my om verder te kyk as wat ek aan die buitekant sien. Laat my woorde hoop bring. Laat my teenwoordigheid lig bring. Waar daar swaar kry is, laat my lewe van u goedheid getuig nog voordat ek daaroor praat. Here, laat my reaksies u geduld weerspieël. Laat my stiltes vol begrip wees. Lei my woorde, my gedagtes en my dade met wysheid en liefde. Mag elke deel van hierdie dag u handtekening dra. Soos ek vandag in hierdie dag instap, gee ek alles in u hande oor. My gedagtes, my besluite, my woorde en my dade. Ek wil nie op my eie begrip vertrou nie. Neem u die leiding, Here. Lei elke stap deur u Heilige Gees. Wanneer die pad voor my onseker voel, gee my geduld om op u tyd te wag. Wanneer uitdagings op my pad kom, maak my hart stil en herinner my dat u saam met my gaan. U is my gids. U is my beskermer. U is my voorsiener. U is my bron van krag. Help my om vandag nie net as 'n lys take te sien nie, maar as 'n geleentheid om u liefde te wys. Of ek werk, rus of met iemand praat, laat alles wat ek doen u genade weerspieël. Wys my waarheen om te gaan. Wys my wat om te sê en leer my hoe om te reageer op 'n manier wat u eer. Here, openbaar u doel vir my vandag op 'n manier wat duidelik en verstaanbaar is. Ek wil nie blindelings of onverskillig deur hierdie dag gaan nie, wat nie net besig of produktief is nie, maar betekenisvol en in lyn met u hart. Lei my deur u Heilige Gees weg van afleidings en ompaaie wat my groei vertraag. Maak my oë oop vir die lesse wat u wil hê ek moet leer. Help my om gehoorsaam te wees, selfs wanneer die pad moeilik of nou voel. Hou my hart stewig gewortel in u waarheid. Laat geen stem harder wees as u stem nie. Wanneer versoeking vir my kort paaie aanbied, gee my die krag om getrou te bly. Wanneer die wêreld aan my aandag trek, anker my dieper in u woord. Ek kies u pad, Here, want u pad lei tot vrede. Vader, vandag kom ek voor u met oop hande en 'n oop hart. Ek laat vaar die behoefte om alles te beheer, om elke stap self te beplan en om elke probleem op my eie manier te probeer oplos. Ek erken dat my begrip beperk is, maar u wysheid is volmaak. Daarom gee ek alles aan u oor, nie teesinnig nie, maar vrywillig en met my hele hart. Neem die gewig van bekommernis en stres van my skouers af. Vervang dit met heilige vertroue. Help my om nie deur omstandighede rondgestoot te word nie. Laat u Gees my lei, Here. Bewaar my daarvan om op my eie krag te vertrou. Leer my om eers stil te word voordat ek haastig reageer. Leer my om te luister voordat ek optree en om U te soek voordat ek besluit. Die wêreld trek my dikwels in verskillende rigtings, maar ek vra dat U my in U waarheid sal anker. Wanneer afleidings my fokus versteur, rig my oë weer op U. Laat my gedagtes deur U wysheid gelei word en laat my stappe die sagte leiding van U stem volg. Gee my duidelikheid waar daar verwarring is. Gee my moed waar daar onsekerheid is en gee my vrede wanneer ek moet wag. Laat U woord vandag diep in my hart woon. Laat dit in oomblikke van twyfel in my opkom. Laat dit my gedagtes rig, my woorde vorm en my hart versterk. Mag lof van my lippe vloei, nie net wanneer ek bid nie, maar ook in die manier waarop ek met ander praat. Gebruik my lewe om U genade aan ander te wys. Laat vriendelikheid my taal wees. Laat liefde die geur wees wat ek oral saam met my dra. Mag my woorde lig bring. Mag mense vrede ervaar wanneer ek met hulle praat. Laat U genade my woorde vul, veral in moeilike oomblikke. Laat my teenwoordigheid mense herinner dat U naby is en dat hoop nooit te ver of buite bereik is nie. Here, maak my vandag 'n instrument van U liefde. Wanneer ek onbegrip, kritiek of seer van ander ervaar, help my om met sagmoedigheid te reageer, nie met trots nie. Gee my die krag om nederigheid te kies, selfs wanneer dit seer maak. Nie omdat dit maklik is nie, maar omdat dit U hart weerspieël. Leer my om verder te kyk as aanstoot. Help my om lief te hê, selfs wanneer dit moeilik is. Leer my om vrede te bring waar daar konflik is en om U lig te laat skyn wanneer die wêreld donker voel. Ek kies om nie terug te staan uit vrees of selfbeskerming nie. Ek kies om met moed vorentoe te gaan, bedek deur U genade. Laat elke oomblik van hierdie dag die hart van Jesus Christus weerspieël. Here, vandag vra ek vir onderskeidingsvermoë wat verder gaan as menslike begrip. In elke besluit wat ek moet neem, of dit eenvoudig of belangrik is, laat ek nie deur emosies, druk of haastigheid gelei word nie. Lei my deur U vaste en betroubare wysheid. Open my oë sodat ek verder kan sien as die dinge wat my aandag aflei. Help my om te verstaan wat werklik saak maak. Gee my geestelike insig om te onderskei wat van U afkom en wat nie van U afkom nie. Laat ek met duidelikheid wandel en nie in verwarring nie, met vertroue en nie in vrees. Wanneer vrees my gedagtes probeer oorheers, laat U sagte stem bo elke ander stem uitstyg en bring vrede aan my hart en aan my siel. U, Here, weet reeds wat hierdie dag inhou. Geen pad is vir U versteek nie. Geen probleem is vir U te ingewikkeld nie. Geen las is vir U te swaar nie. U het reeds voor my uitgegaan. U maak 'n pad, selfs waar ek nog nie die pad kan sien nie. Wanneer ek te vinnig wil beweeg of sake in my eie hande wil neem, maak my hart stil. Wanneer ek die drang voel om te reageer voordat ek gebid het, herinner my om eers na U te draai. Leer my om vertroue bo haastigheid te kies, om oorgawe bo selfbeheer te kies en om U teenwoordigheid bo prestasie te kies. Laat my krag nie gevind word in wat ek bereik nie, maar in U wat altyd by my is. Vader, vergewe my vir die kere wat ek vorentoe gegaan het sonder om U leiding te soek. Vergewe my wanneer ek op my eie oordeel vertrou het in plaas daarvan om op U raad te wag. Vergewe my wanneer ek laste gedra het wat ek nooit alleen moes dra nie. U was nog altyd getrou, selfs wanneer ek nie bewus was van U teenwoordigheid nie. Ek bely elke keer wat ek aan U goedheid getwyfel het. Elke keer wat ek U tydsberekening bevraagteken het en elke keer wat ek U stem geïgnoreer het. Vandag lê ek dit alles voor U neer. Die vrae, die onsekerhede en die gewig van my besluite. U woord herinner my dat U my nooit sal verlaat of in die steek sal laat nie. En ek kies om op daardie waarheid te staan. Selfs wanneer ek swak voel, bly U sterk. Selfs wanneer ek nie al die antwoorde het nie, is U steeds nie weg. Anker my siel in hierdie vertroue, Here. Ek hoef nie alles uit te werk of alles te verstaan nie. Ek hoef net U te volg. Lei my vandag met duidelikheid. Beskerm my teen misleiding en hou my vas met U liefdevolle hand. Here, ek hou vas aan die waarheid van Psalm 127 vers 1. As die Here die huis nie bou nie, soeg die bouers te vergeefs daaraan. As die Here die stad nie bewaak nie, bly die wagte te vergeefs wakker. Hierdie woorde maak my nederig. Maak nie saak hoe noukeurig ek beplan of hoe hard ek werk nie. My pogings is nie genoeg sonder U in die middelpunt nie. Daarom gee ek vandag elke taak, elke besluit en elke stap in U hande oor. Wees die bouer van my dag, Here. Wees die fondament waarop ek staan. Wees die een wat my rigting gee. Bou dit wat volgens U wil moet bly staan. En verwyder dit wat nie in U gewortel is nie. Ek vra U nie net om te bou wat voor my lê nie, maar ook om te beskerm wat binne in my is. Omring my hart, my gedagtes en my lewe met U vrede. Beskerm my teen die dinge wat ek nie kan sien nie en teen die dinge wat ek soms nie ernstig genoeg opneem nie. Beskerm my teen afleidings, ou vrese en aanhoudende twyfel. Hou my bewus van U teenwoordigheid, nie net in die groot en belangrike oomblikke nie, maar ook in die stil en gewone oomblikke waar my hart die kwesbaarste is. Vader, verwyder elke spoor van angs en vrees wat in my hart probeer wortel skiet, waar onsekerheid probeer vastrap plek kry. Vervang dit met 'n dieper vertroue in wie U sê ek is. Laat my identiteit nie geanker wees in my prestasie, ander mense se opinies of die uitkomste van my pogings nie. Laat my identiteit geanker wees in U ewige liefde. Ek is U kind. U ken my volledig en U het my volmaak lief. Ek plaas my gesin in U sorg. Elke behoefte, elke bekommernis en elke hoop. Ek plaas my werk in U hande. Mag dit vrugbaar wees en U eer. Ek plaas my huis onder U beskerming. Laat dit 'n plek wees van vrede, rus en liefde. En ek plaas my hart voor U. Maak dit standvastig. Vorm dit volgens U wil en vul dit met vertroue. Laat niks my wegtrek van die sekerheid dat ek veilig is wanneer U my bouer en my bewaarder is nie. Vou my toe in U liefdevolle arms, Vader. Wees die beskutting wat ek nie vir myself kan gee nie. Laat U beskerming voor my gaan en agter my, bo my en onder my. Omring elke stap wat ek neem met U teenwoordigheid. In 'n wêreld vol onsekerheid, wees U die een op wie ek altyd kan staatmaak. Wanneer ek nie weet wat die volgende stap is nie, herinner my dat U reeds voor my uitgegaan het. U maak 'n pad, selfs wanneer ek dit nog nie kan sien nie. Ek ontvang die oorvloedige lewe wat U beloof. Nie net 'n lewe van oorlewing nie, maar 'n lewe van vrede, doel en vreugde. Help my om met heilige vertroue te leef, nie met hoogmoed nie, maar met sekerheid dat elke goeie en volmaakte geskenk van U afkom. Laat ek deur hierdie dag gaan, nie met vrees of voortdurende stres nie, maar met vertroue, met die wete dat ek onder die beskerming van U genade wandel. Terwyl ek my verantwoordelikhede nakom, laat alles wat ek doen na U wys. Mag my woorde vol sagmoedigheid wees. Mag my dade getuig van vriendelikheid en mag my hart geanker wees in dankbaarheid. Vandag ontvang ek U seëninge, nie as iets wat ek verdien het nie, maar as 'n uitdrukking van U groot liefde. Ek ontvang U beskerming oor elke deel van my lewe, oor my huis, my hart, my gesin en my toekoms. Ek put krag uit U en ek vertrou dat ek deur Christus die krag ontvang om te doen wat U van my vra. Wanneer ek swak voel, herinner my dat U krag juis in swakheid volmaak word. Wanneer ek oorweldig voel, lig my oë op en herinner my dat ek nie alleen is nie. Ek verklaar dat ek nie net toegerus is nie, maar ook deur U Gees bekragtig is. Ek is nie net onder U beskerming nie. U stuur my ook uit om 'n verskil te maak. U het my met U Gees gevul en ek kies om elke dag in hierdie waarheid te wandel. En watter sukses, guns of geleentheid ook al vandag oor my pad kom, sal ek nie die eer vir myself neem nie. Ek gee alle eer terug aan U. U is die een wat my stappe lei. U is die een wat die pad voor my voorberei. Ek prys U heilige naam, Here, en ek dank U met my hele hart dat U hierdie gebed gehoor het. U is getrou, U is naby, U is waardig. In die magtige naam van Jesus Christus bid ek. Amen. As hierdie gebed jou hart aangeraak het, deel dit gerus met iemand wat vandag bemoediging nodig het. En as jy vandag jou bekommernisse en jou lewe in God se hande oorgee, tik gerus, ek gee oor. Laat dit jou persoonlike gebed en verklaring van vertroue wees. Onthou, God is by jou. Hy hou jou vas en hy sal jou lei. Dankie dat jy saam gebid het. God seën jou. Ek hoop jy is bemoedig en geseën deur hierdie gebed. Ons bid dat al die seëninge wat in hierdie gebed verklaar is, op jou lewe sal wees in die naam van Jesus. Mag die vrede van ons Here Jesus Christus nou en altyd met jou wees. Amen.